Here, baie dankie vir die getuies wat U op ons pad stuur om ons na die ware lig te lei. Ons bid dat U vandag ons harte sal voorberei om Jesus nog duideliker te sien en dat ons ook die vrymoedigheid sal hê om van hom te getuig. Amen. Johannes skryf in hoofstuk 1 vers 6 tot 8. Daar was 'n man wat deur God gestuur is. Sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Johannes die Doper is 'n gestuurde wegwyser wat nie die aandag op homself trek nie, maar alles doen sodat alle mense in Jesus kan glo. Johannes die skrywer neem ons vandag weg van die ewigheid en bring ons na 'n gewone man op die grond, Johannes die Doper. Hy was nie sommer net 'n profeet nie, maar iemand wat deur God self gestuur is met 'n baie spesifieke taak. Sy hele lewe was een groot wegwyser wat net een doel gehad het, en dit was om van die lig te getuig. Dit is belangrik dat ons die onderskeid hier reg verstaan. Johannes die skrywer sê dit eintlik twee keer vir ons. Johannes die Doper was nie self die lig nie. Hy was 'n getuie wat moes help sodat almal deur hom in Jesus kon glo. In daardie tyd was daar mense wat so gaande was oor Johannes die Doper dat hulle hom dalk met die Messias wou verwar. Maar hy het geweet presies waar sy plek is. Hy was soos 'n lamp wat in 'n donker kamer brand. 'n Lamp gee wel lig, maar hy is nie die bron van die lig self nie. Johannes die Doper was soos die maan wat net die son se lig weerkaats, sodat mense in die nag kan sien waar hulle loop. Jesus is die ware meester wat die bron van alle lig is, en Johannes was maar net die een wat die pad moes gereed maak vir hom. Sy grootheid het juis daarin gelê dat hy nederig genoeg was om minder te word, sodat Jesus meer kan word. Hy wou hê dat mense verby hom moes kyk, na die een wat die sonde van die wêreld kom wegneem. Sy getuienis was daar om ons geestesoor reg te skuif, sodat ons nie op mense vertrou nie, maar op die ware lig wat elke mens verlig. Johannes help ons om te sien dat ons nie die antwoord is nie, maar dat ons net hoef te wys na die een wat die lewe self is. Is daar dalk mense in jou lewe wat soos Johannes getuies vir jou was en jou na Jesus gewys het? Hoe kan jy vandag self 'n wegwyser wees wat ander help om nie na jou te kyk nie, maar na die lig van die wêreld, Jesus Christus? Here Jesus, dankie vir mense soos Johannes die Doper wat ons help om U raak te sien. Help ons asseblief om altyd te onthou dat ons nie die bron van lig is nie, maar net 'n lamp wat U heerlikheid moet weerkaats. Gebruik ons getuienis vandag sodat ander deur ons woorde en dade in U kan glo. Amen.